Groet allemaal weer in die beminnelijke naam van Jezus Christus. Baie welkom hier bij ons groepje Hart tot Hart en baie welkom aan elkeen wat niet is bij ons en baie welkom aan elkeen wat voor de eerste keer naar ons luistert, waar je ook al jezelf in Zuid-Afrika en Afrika en die wereld bevindt. Baie, baie welkom en baie dankie dat je tijd maakt om samen met ons te kuieren. Ons is hier bezig om te praten over de wederkomst van de Heere op hierdie groepie en Hart tot Hart. Ons het nou al so baie dinge geleer en ek wil net vir almal sê baie dankie vir julle ondersteuning en baie dankie dat julle hierdie boodskappe wêreldwyd uitstuur sodat baie mense kan hoor wat julle hoor. En mag ek dit nou maar weer vandag sê, daar is sekere dinge wat ons in die Bybel lees wat baie mense nie verstaan nie of nie reg verstaan nie, soos bijvoorbeeld die wederkomst van die Here en die wegraping van die kerk en die opneming van die mens van die aarde af, die ontmoeting in die licht, die groot verdrukking, die bruiloftsmaal van die lam, die wit, Christus' rechterstoel. Daar is sekere ding in die Bijbel wat chronologisch moet gebeuren en gaan gebeuren. Of ons het nou glo of nie. Ek sê dit baie keer vir mense, jy kan op een gebouw staan en afspringen van my sê, jy glo nie in die wet van swaartekrag nie. Soos daar sekere wette, sekere beginsel, sekere woorde, sekere sake wat vaststaan, of die mens het geloof nie, of die mens glo in die wederkomst al dan nie, of die mens glo dat die kerk gaan weggeraap word of nie, of die mense glo dat Jezus sy kerk in die middel van die hemel en die wolken gaan ontmoet, al dan nie. Het maak nie saak hoe jy dit sien of hoe jy glo nie, met betrekking tot hierdie onderwerp. Ek wil het beklemtoon met betrekking tot hierdie onderwerp. Is daar wegraping? Wanneer begin die wegraping plaasvind? Wanneer gaan dit doen? Wanneer gaan Jezus kom? En baie mense het baie theorieën daarom. En baie mense glo verskillend met betrekking tot dit. Nou ek het van die begin af vir julle gesê dat, ek gaan vir julle sê wat die Bybel sê, dat kan ons self 'n ingeligte besluit neem. Ek glo persoonlik dat die wegraping gaan plaasvind, en die Heere gaan sy kerk omhaal weg van hierdie aarde af, voor die groot verdrukking plaasvind, en ek gaan nou dit ook bewys wat die Bybel sê, hoekom ek so sê. Ek wil ook ons mense uitnooi, as julle nie met my in eenstemmigheid is oor dit, is julle welkom uit te kom praat, ek meen dit is waaroor ons daar is, ons help mekaar reg, ons praat met mekaar. Maar as sekere dinge, of jy nou glo in die middel, in die begin van die groot verdrukking, die einde van die groot verdrukking, of die Heere Jezus gaan nie terug aarde toe kom, ons gaan nie eens hemel toe nie. Hierdie type van ding, vername in die boek van Openbaring, is daar baie mense wat baie dinge nie verstaan nie, en hulle het hulle eie vertolking rondom die dinge. Of jy nou glo in die wegraping of nie, dit gaan gebeur. Die wederkomst gaan gebeur. Maar sê nou maar, ek glo nie in een van die twee nie. Maar ek dien die Here en ek is 'n kind van die Here en ek is bloedgewas en ek aanbid God en ek is lief vir hom en ek dien hom in gees en in waarheid. Maar ek verstaan net nie al hierdie dinge waarvan die mense praat nie. Beteken dit nie jy verloor jou sielsaligheid met betrekking tot dit waaroor ons vandag praat nie. Ek sê altyd vir mense of jy nou glo daar's 'n wegraping of nie, jy gaan dit net ervaar en dan gaan jy weet daar is 'n wegraping, wanneer jy saam met miljoene mense van die aarde weggeneem gaan word. So het gaan gebeur, of ons het daarvan hou of nie, Jezus gaan kom, hy gaan sy kerk omhaal, hy gaan 'n bruiloftsmaal hou met hulle, hy gaan hulle voor sy regterstoel laat verskyn, hy gaan sy krone uitdeel aan elke een persoonlik, en so sal ons dan ewig saam met die Here wees. Maar dan kom ons terug saam met hom vir 1000 jaar om as konings te regeer op aarde en dan daarna die wit troon oordeel en dan die omega tydperk. En ons kan nie wag vir dit nie, want dit gaan fenomenaal wees. Ons het die afgelope tyd baie gepraat en baie dinge gesê. En ek gaan nou weer vanaand 'n klomp dinge sê en vanuit die Bybel uit vir jou lees en met jou Bybel by der hand hou. Maar voordat ek dit doen, kom ons bid net eers saam. Vader, baie baie dankie dat u met ons is, en Here, baie dankie vir die wysheid en die insig in die woord van God. Baie dankie Here, dat die woord van die Here in Afrikaans in ons gebied word, gebring is, of in Engels. Here, baie dankie, dat ons 'n boek het, wat ons die Bybel noem, waarin u uself openbaar, as die God van Abraham, Isak en Jakob, waarin u aan ons oorgedra dat u seun gekom het om ons te verlos, en met die belofte
dat hij weer zal terugkomen om zijn kinders te komen haal. Vader, baie dankie voor die 1000 jaar vrederijk wat voor die deur is. Heere, dankie dat ons als koning saam met Jezus gaan regeer. En baie dankie, Heere, dat ons deel gaan hee aan die bruiloftsmaal van die lam. En baie dankie, Heere, dat ons kroone sal ontvang en voor die rechterstoel van Christus sal verskyn. Heere, help ons net hier op hart tot hart, elke man en vrouw wat ons luister, dat ons een gees en een waarheid sal aanbid en dien met alles wat binnen ons is. Bewaar ons van die bose, bou ons, laat ons behouden bly, tot die besuine blaas is ons kinderlijke gebed. Voorzien in elkeen sy behoefte, versterk elkeen, sien elkeen, en hou elkeen vast, totdat u besluit om die seun terug te stuur om ons te kom haal. Ons eer u daarvoor, Vader, en ons prys u in die naam van Jesus Christus, onze Heere, en al die kinders van die Heere, sê amen en amen. Ek dink ons verstaan nou, ten hierdie tyd, dat daar 7 opnemings, wegrapings is, alreeds in die Bijbel verklaar. 4 in die ou verbond, en 3 in die nieuwe. Ons gaan nou vanavond oor 'n baie belangrike onderwerp praat. Wat van hulle wat achterblij? Sê nou maar die wegraping vind vanavond plaas. 12 uur, 1 uur, 2 uur. En jy word wakker die volgende morgen en jy sien jou vrou is weg, jou kinders is weg, allemaal is weg. Wat van jou wat achtergeblij het? Wat van die vrou wat achtergeblij het? Wat van die opa, die oma wat achtergeblij het? Die predikant, die dominee, die pastoor, die groot profeet, die apostel, wat hulle self noem, maar wat van hulle, wat gaan gebeur? Gaan hulle 'n tweede kans kry? Gaan hulle dan kan regmaak? Kom ons lees wat die Bybel sê en dan besluit jy vir jouself of jy daar die kans wil vat om na die wegraping te probeer ingaan in die koninkryk van God. Kom ons kyk, wat sê die Bybel? Die Bybel sê vir my in Matteus 24 en ek lees vanaf vers 37. Ek wil nou baie stadig lees want ek wil hê ons moet verstaan wat Jesus sê in totale konteks. Jesus aan die woord, die weg, die waarheid, die lewe. Jesus praat en hy sê Matteus 24:37 en net soos in die dae van Noag. Wil hy ons moet aandag vestig op daardie woorde en net soos in die dae van Noag. So sal het ook by die koms van die seun van die mens wees. Precies so. Precies so. Want net soos hulle was in die dae voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink en getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het. En dit nie verstaan het, voordat die sonvloed gekom en allemaal weggevoer het nie. So sal ook die koms van die seun van die mens wees. Ek wil ons moet verstaan wat daar staan. Daar staan, Jesus sê, soos in die dae van Noag, het niemand verstaan nie. Geëet, gedrink, huwelik uit hier aangegaan met hulle lewe. Tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. En die vloed gekom het, en allemaal weggevoer het, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Nou kom ons dink vir 'n oomblik, wat het daar die dag gebeur, toe Noag in die ark ingegaan het? Wie het die deur toegemaak? Wie het daar die arkse deur geseel en toegemaak? Dat niemand daarna weer kon inkom nie. Toe die reën val, toe die deur toe, niemand kon ingaan nie. Goed, kom ons lees Matteus 25 vanaf vers 3 tot 12. Ek weet dis baie verse, maar ek moet dit vir jou lees, sodat jy op die einde van die dag kan besluit, of jy 'n kans wil vat, om indien die wegraping,
indien die wederkomst van die Here plaasvind, of jy nog een kans wil vat om achter te blijven. Kom ons lees net saam. Matteus 25. En toen die wat dwaas was, hulle lampen neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het die olie en hulle kanne saam met hulle lampen geneem, en terwijl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernacht was daar een geroep, daar kom die bruidegom, gaan uit om tegemoet. En toe staan al daar die maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef voor ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees voor ons en voor julle nie, maar gaan liever naar die verkopers en koop voor julle self. En onderwijl hulle gegaan het om te koop, het die bruidegom gekom. En die wat gereed was, het saam met hom ingegaan naar die bruilof. En die deur is gesluit. Die deur is gesluit. Later kom die ander maagde, wil jy moet verstaan, hulle is allemaal maagde, kom hulle ook en sê, meneer, meneer, maak voor ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Ek ken julle nie. Toe die deur toegemaak en die deur gesluit word, allemaal buiten, het hy nie geken nie. Goed, kom ons lees Lukas 13 vanaf vers 23 tot 28. Toe sê iemand vir hom, Here, is die wat gered word min? En hy antwoord hulle, strui hard om in te gaan deur die noupoort. Want baie sê ek vir julle, sal probeer om in te gaan en sal nie in staat wees nie. En wanneer die eienaar van die huis opgestaan het en die deur gesluit het, sal julle begin binnenkant staan en aan die deur te klop en te sê, Here, Here, maak voor ons oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Dan antwoord hulle die Here en hulle sê, ons het in die teenwoordigheid geëet, gedrink, eet ons op die straat te geleer. En hy sal sê, ek sê vir julle, ek ken nie julle waar julle vandaan is. Jy gaan weg van my, al julle werkers van ongeregtigheid. Daar sal een geween en getners wees van die tanden, wanneer julle Abraham en Isaac en Jacob en al die profete in die koninkrijk van God sal sien, maar julle self sal uitgedryf word. Hierdie skrifte is baie duidelik. Die Bybel leer my, en hiermee gaan ek volstaan, die Bybel leer my in Lukas 21:33, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaar word deur die swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe en die dag julle nie skielik oorval nie. Want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die aarde woon. Oor almal wat op die aarde woon. En dan sê Jesus iets verskrikliks. Luister mooi. Lukas 21 vers 36. Waak en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Nou,
Ek leer my studente altyd, en ek sê vir hulle, mens moet die hele boek binnen context verstaan en lees. Daarom studeer hulle ook elke boek afsonderlik in die Bybel. Dat is een goeie rede daarvoor. So ook elke hoofstuk, so ook elke onderwerp, so ook elke gesprek, want het is baie nodig om dit so te leer en te verstaan. Ek wil net weer Lukas 21 vir jou lees. Ek lees vers 36. Waak dan en bid altyd deur, sodat jy waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Hier gee Jesus een deur tot ontvlugting oor al die dinge, watter dinge. Gaan lees Lukas 21, want Jesus praat hier in een gesprek tot allemaal. Dit gaan oor die begin van die smarte, dit gaan oor die groot verdrukking, dit gaan oor die komst van die seun van die mens, dit gaan oor die probleme soos ons het nou op hierdie aarde sien, die pestsiektes, wat net aanhou en aanhou en aanhou, die vrees in Israel vir 'n groot oorlog, die groot moondhede wat mekaar wil byt en aanval, Noord- en Suid-Korea, Iran, Irak, Syrië, Palestina, Israel, allemaal sit gereed om oorlog te maak en te veg en die pestsiektes en die kriminele elemente wat die wereld oorgeneem het. Ons sit in hierdie dag en Jesus sê dat die mense sy harte sal besweek van die dinge wat oor die aarde gaan kom, want die kragte van die hemele gaan geskud word. Dan sê Jesus, as jylle hierdie dinge sien gebeur, kyk dan na bo, hef jylle hoofde op, omdat jylle verlossing nabij is. En dan sluit hy af, en hy sê, waak en bid altyd deur, sodat jylle waardig geag mag word, om al hierdie dinge, te ontvlug, en waar te staan, voor die seun van die mens te staan, waar voor die regterstoel van Jesus Christus, onze Heer. Dis waar ons moet gaan staan. Want dis wat Jesus hier sê. Julle gaan het ontvlug. Julle gaan het ontvlug. Want 2 Korintiërs 5 vers 10 sê, want allemaal moet voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of het goed of kwaad is. So Jesus bied 'n ontvlugting weg van die groot verdrukking, weg van die kragte van die hemele wat geskud gaan word. En Jesus sê dit duidelik aan Matteus, hierdie is die begin van die smarte, sê die einde of die middel nie, hierdie is die begin, hongersnood, pestsiektes, armoede, wraaksugtigheid, haat, noem het, dis die hele wereld vol. En nou kom Jesus en hy bied elkeen 'n toevlugting. Hy sê, waak en bid, sodat julle voor my sal staan, en hierdie dinge wat oor die aarde kom, te ontvlug. Te ontvlug. Nou, baie mense verwys na Nero, en baie mense verwys na die Romeinse keisers, na Hitler, na al die dinge, wat gebeur het, en hoe die kinders van die Here vervolg was. Ek wil vir almal sê, daar word vandag nog Christene doodgemaak, omdat hulle Jesus lief het. Maar Jesus praat van 'n groot verdrukking, soos daar nog nooit op die aarde was nie. En dan nooi die mens uit, waak en bid altyd deur, sodat jylle die dinge wat aan die kom is, kan ontvlug en voor die seun van die mens kan staan. Jesus gee ons 'n kans, om al hierdie dinge wat kom, vanaand die groot verdrukking, te mis, en voor hom te staan. Ek het nou baie inligting vir jou deurgegee, en jy kan nou gaan self ondersoek en stel, en kyk,
wat gaan met jou gebeur as die dier toe is? Wat gaan gebeur? Gaan kyk self en dan sal jy besef, as die dier toe is, is hy toe. Hy gaan nie weer oopgaan nie. Hy gaan nie weer oopmaak nie. En baie mense sê my, maar wat van die 144.000 tydens die groot verdrukking en wat van die mense wat hulle gaan gered word in die groot verdrukking? Kom ek sê vir jou so, ek het nie nou tyd om nog weer een week lang met jou daar oor te praat nie. Maar die groot verdrukking het een tweeledige doel. Een, om Israël te dwing om hulle Messias te aanvaar, die een wat gebore was, wat hulle gekruisig het. En twee, om die werelde te oordeel, omdat hulle die Jode vertrap, omdat hulle Israël vertrap het. Maar die laaste vraag is, wanneer gaan die wegraping plaasvind? Wanneer? Niemand weet die dag, die datum, die tyd en die uur nie. As ons het geweet het, sou ons nie uit ons huis uitgegaan het nie. Ons sou niks gedoen het nie. Ons sou net geleë en wag het vir daardie dag. Niemand weet nie. Niemand op hierdie aarde weet nie. Nie die engele van die hemele weet nie. Niemand nie. Maar daar is 'n aanduiding van wanneer dit gaan gebeur. Daar is 'n aanduiding. En daar is baie profesieë wat al reeds vervul is, wat vir ons sê dat die wederkoms van die Here naby is. Baie profesieë. Baie. Ek dink 99,9% van die profesieë wat die Bybel ons vertel het van voor die wederkoms is reeds vervul. Maar daar is een teken wat vir my wys dat Jesus is baie naby. Hy is op pad om te kom. Een bitterlike groot teken. Ek lees Matteus 24. Ek lees vanaf vers 10 af. En dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. Mekaar verraai en mekaar haat. Kyk om jou. Kind van God, kyk om jou. Dat selfs binne in die kerk, binne in jou eie kerk, verraai mense jou en hulle haat jou. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. Skakel maar jou TV's aan. Gaan op hierdie kanale, dan sien jy hoeveel duisende valse profete die wêreld oorgeneem het. Suid-Afrika, hoeveel valse profete in Suid-Afrika ingekom het. En probeer om mense te mislei. Die teken is daar. Maar vir my is die volgende een die grootste teken, dat Jesus se koms is voor die deur. Vers 12 sê, en omdat die ongeregtigheid vermeerder. Het jy al gesien hoe die ongeregtigheid vermeerder van 50 jaar terug tot nou toe? Dagliks, uurliks vermeerder dit. Kyk maar op televisie. Eens kon 'n mens Afrikaanse kanale kyk wat skoon en rein en mooi en pragtig is. Kyk nou. En hulle noem het kuns. Hoor wat sê Jesus, omdat die ongeregtigheid vermeerder, sal, nie een keuse nie, nie miskien nie, sal die liefde van die meeste verkoel. Die liefde van die meeste mense het al reeds verkoel. Hulle haat, hulle verraai mekaar, hulle het nie liefde vir God nie, die liefde vir sy woord nie, die liefde vir die gemeente nie, die liefde vir God se werk nie, nie lief om vir die werk van die Here te gee nie, hulle stel nie belang nie. Ek in my klein hoekie en jy in joune. Die liefde van die mens het dood gegaan. Mors dood.
En die werken wat die mensen doen, getuig daarvan dat hulle liefde verkoel het. Maar dan moedig en bemoedig Jezus ons aan. En hij zei: maar wie volhardt tot die einde toe, hij en zij zal gered worden. En hier je evangelie van die koninkrijk zal verkondigd worden in die hele wereld, tot de getuigenis voor allemaal. En dan zal die einde komen. Op hierdie oomblik is daar zeker niet een continent op die wereld wat niet christelijke TV of radio het nie. Allemaal het. En die evangelie wordt 24/7 uitbassein oor die hele wereld. Tot getuienis. Ek wil jy moet hoor. Die Bijbel sê nie die hele wereld gaan hier gered word. Hy sê tot getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Die einde is nader as wat ons dink. En ek wil vandag van hart tot hart sê, ek sien dit baie, hoe mense net, en ek nooi hulle uit, as jy wil gaan, gaan, ek kan jou nie keer nie, maar groet net, en sê tot ziens, dankie, was lekker saam met julle. Dan hardop hulle net weg, sonder om my te groet, sonder om eens dankie te sê, die liefde het verkoel. Die liefde van die mens het mors dood gegaan. En ek wil vir ons allemaal sê, daar is een deur, wat ons, al hierdie dinge wat kom, die groot verdrukking wat kom, ons kan het ontvlug. Ons kan dit ontvlug. Ons kan bij Jezus wees en voor hom staan tijdens die 7 jaar groot verdrukking. Maar dan moet ons vanavond introspectie doen en sê, Here, hoe staan my saak met myself, met my mede-pelgrimsreisigers? Daar is ons altyd oorals waar jy gaan, is daar ons 'n kliek. Ek het my groepie en jy het jou groepie. Ons is lief vir ons en jy is lief vir julle. Ek wonder waar in die Bybel staan dit. Waar in die Bybel staan dit, dat elke groepie mekaar moet lief hê. En elke groepie op hulle eis moet wees. Die Bybel sê met die liggaam van Jezus lief hê. Jy moet God lief hê, jou naaste lief hê, jouself lief hê en jy moet die kinders van die Here lief hê. Maar ons kan mos sien in hierdie tyd, die liefde het nul geword. Lippetaal, maar nie hart nie. Lippetaal, maar nie hart nie. Vader, baie dankie dat ons vanavond kan gepraat het oor u wonderlijke werke. En Here, dat u ons kon bemoedig en aanmoedig het om gereed te maak, want Jezus is op pad. Ek wil bid vanavond, vanmiddag, vanochtend, Here, wanneer hulle ook al luister, dat jy met elke hart tot hart, elke wat na ons luister, dat jy met hulle sal wees. En Heer, as daar gebed is vandag in my hart, vir hart tot hart, steek ons harte aan die brand, om mekaar lief te hê, ten spuite van. Ten spuite van. Vader, ek dank jy, maak ons gereed, Heere, deur jy gees, om jy te ontmoet, in die lucht, wanneer die basyne blaas. Ek dank jy daarvoor, in Jezus naam, amen en amen. Kind van die Here, as die Here my lewe spaar, kyk ons môre weer saam. Van my kant af, die liefde van Jezus tot elkeen van julle, tot ziens.